'N Baie hartlike goeiemôre, geliefdes. Die derde Sondag al in Januarie. Iets om na uit te sien in hierdie jaar en ons so opgewonde met so baie dinge wat die Here met ons is en ons wil lei dat hierdie jaar 'n verskilmakende jaar sal wees. So die afskop vir oggend is vir al die graad 1'tjies en al die graad 8's. Ons het ons roetemerkers wat ons afskop en graag met die gemeente wil deel. Ons het 'n doopgeleentheid by Dekama. So geliefdes, welkom en dankie dat u saam met ons deel in ons roetemerkers. So ook dankie vir al die mentors wat 'n pad stap met ons kinderbediening en senior tienerbediening. So vir elke een wat graag in hierdie jaar 'n mentor wil wees by die kindertjies of by die tieners, kontak asseblief dan nou vir Erika by die kinders en vir Yugi, wat ons nuwe leraar gaan wees, net nou meer daaroor dan nou by die tieners. En as julle nie hulle nommers het nie, kontak gerus die kerkkantoor. So sterkte vir die afskop ook hierdie Sondag met ons kinder- en tienerbediening vir jonk. En dan, geliefdes, as die Here ons spaar, ons groeigroepe skop af daai eerste week in Februarie. Ek sal nou nou meer daaroor sê, maar die spanleiers kom al reeds die 20ste bymekaar wat hulle gaan saam koppe bymekaar sit en vir hulle beplanning, en dan die 21ste DV kom al die groeigroepleiers bymekaar in die Gamma Kerk Kampus by die Vierkant. Ons gaan lekker saam kuier, lekker inligting deel oor wat hierdie jaar gaan gebeur en wat ons entoesiasties en opgewonde is en waarop ons wil fokus met die oog op ons groeigroepe vir 2026. En dan, geliefdes, die 25ste is ons groot Sondag in die gemeente wat ons die oggendvisie gaan deel. So al die kollegas gaan bymekaar wees, ons gaan die visie deel met die gemeente en die kampusse van Degama en ook Paradysstrand gaan dan inskop en indeel ook van die aanlyn wat uitgestuur gaan word na die gemeente toe. So 'n inskakeling vanaf Degama en Paradysstrand daai oggend en dan die aand, as die Here wil, is dit die ordening en bevestiging dan nou ook van Yugi Barnard. Ons wil vir hom en Kyra baie welkom sê tydens daai geleentheid. So ons nooi die hele gemeente uit om deel te wees Sondag aand van hulle bevestiging. Geliefdes, en dan, as die Here ons spaar, Hartsweek daai week wat loop. Dr. Frederik Maree wat kom en in die oggende 10uur by Paradysstrand en 6uur by Degama kampus gaan hy vir ons die Hartsweek inlei. So al ons leiers en al die gemeentelede word uitgenooi om die jaar so saam te begin en dan ook ons Hartsweek mee te maak. Daar's ook 'n spesiale geleentheid die Dinsdag aand vir al ons leiers en julle is hartlik hartlik uitgenooi na die hele week se geleentheid. Die 1 Februarie, soos ek gesê het, skop ons af met ons nuwe reeks. Die groeigroepe gaan dan daai week daarna begin en ek is so entoesiasties en opgewonde, maar meer oor daardie reeks later. En dan ten slotte ons inligtingsaande wat volg vir ons toerustingsgroepe. So Maandag, as die Here wil, is dit die Bybelskool wat afskop 11uur die oggend en 6uur dan nou die aand. En dan het ons ook Veritas wat die Maandag die tweede afskop, hulle inligtingsaand, en dit is dan nou DV 5uur. So 11uur Bybelskool, 5uur Veritas en 6uur weer Bybelskool. En dan Dinsdag die 3de gaan ons voort met die seisoen van Grief Share en Divorce Care wat verlede jaar plaasgevind het en sulke mooi getuienisse na vore gebring het. So as jy dalk deur hartseer gaan en swaar kry en trauma gaan, is jy welkom om Dinsdag die 3de by die Grief Share sessie in te skakel en inligting daaroor te ontvang. En as jy dalk deur 'n egskeiding gegaan het en swaar kry, is jy welkom in te skakel by die Divorce Care sessie en inligting daaroor te ontvang. Dis 'n hele mond vol, maar mag julle vanoggend regtig in die teenwoordigheid van die Here net sy liefde en vrede ondervind en as julle enige navrae het, kontak gerus ons kerkkantoor. Geseënde dag vir julle verder.